Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boek ter storie. Is daar nog iemand soos ek? Geskryf deur Fred Strydom met illustrasies deur Jess Jardim Wedepol en ontwerp deur Steven Wallace. Kom lees saam. Ek wonder of daar nog iemand soos ek iewers in die wêreld is. Wat soos ek lyk en soos ek praat en selfs 'n krulstertjie het. Iemand met my oë en my ore. Iemand wat soos ek lag. Wat kan doen wat ek kan doen? En nie kan doen wat ek nie kan doen nie. Ek het oral gesoek en gesoek na nog iemand soos ek. Ek het in die park en agter die bome gekyk. Ek het rondom my en op en af gekyk en na elke enkele gesig. Ek kon nêrens nog iemand soos ek vind nie. Daar's net een van my in die hele wêreld. Ek is spesiaal. Ja, so waar. Maar nie net ek nie, het jy geweet. Daar's ook net een jy. Fluit, fluit, die storie is uit. Dis so lekker om te weet, Jesus het my en jou uniek gemaak. En daar's net een van jou. As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia Lees.